ontdek die waarheid van die Bybel, die boek Handelinge deel 63. Ek is professor Hans Redelinghuis van die Eerste Gemeente van die Afrikaans Suid-Afrika, Pretoria, Montana Gemeente, ook internasionaal. Sal jy belangstel in enige van die Bybelpakkette of boekpakkette of enige vrae of enige inligting, kontak pastoor Rika per WhatsApp 0722 367 124, of gaan na my webtuiste toe https://yahashua.co.za, en daar kan jy al die inligting kry. Kom ons gaan saam bid. Baie dankie vir die wonderlike voorreg om saam te kan aanbid vanmôre, Vader. Dankie vir gister, eergister en die ander dae, Vader, maar vanmôre is wat belangrik is. Ons as die bruid verlang na nuwe manna, vars brood, vars water vanmôre. Salf ons met die brood van die lewe en die Ruach HaKodesh. Maak die woord lewend in ons midde. Manifesteer, Vader, ook in ons lewens. Gebruik die woord vanmôre om ons skerp te maak soos 'n potlood, sodat ons werklik bruikbaar in die hande kan wees. Ons bid dit in die mooiste naam, Yahashua. Halleluja. Baie welkom by Ontbyt met Prof. My gebed is dat vanoggend se sessie vir u 'n seën sal wees. Halleluja. Goed. Handelinge 11 vers 23. Nou verduidelik Petrus, hy sê, en toe Barnabas, en toe hy, wie's die hy? Barnabas, onthou die hoofgemeente van Yahashua in Jerusalem, het Barnabas afgesonder gesê, gaan kyk wat gaan aan by Petrus hulle aan, want die verslag wat hulle gekry het is dat daar 'n herlewing. En ek wil vir u sê, die verslag wat ek kry deur die land van my verskillende pastore, daar's herlewing. Daar's herlewing. Prys sy naam. Daar's herlewing. En toe hy, dis Barnabas, daar kom en die genade van Jahwe die Vader sien, was hy bly en het almal, naamlik die heidene, ook vermaan om met hartlike voorneme aan Yahashua getrou te bly. Hy sê, julle ouens moet vas staan. Dit wat julle ontvang het, dit het 'n bloedprys gekos aan Golgotha se heuwel. Staan in die genade. Moenie met die sonde speel nie. Lewe in heiligmaking. Lewe nou gesed. Halleluja. Die goed wat ek met jou preek, wat ek jou leer al vir 2,5 jaar op hierdie kanaal waar ons is op YouTube. Dieselfde goed, heiligmaking, bekering, heiligmaking en nou gesed lewe in die Ruach. Halleluja. Hy sê julle moet staan in dit. Julle moet in julle voorneme getrou bly. Ja, ek weet, partykeer gaan die geestelike bootjies deur water en stamp en stoot en die water val in en maar ons moet getrou wees aan ons belofte. Wat ons die voorneme wat ons geneem het toe ons tot Yahashua gekom het, om vas te staan, geanker te wees in die volëinder van ons geloof, getrou te bly. Hy sê in vers 24, want hy was 'n baie goeie man en vol van die Ruach HaKodesh en geloof, en 'n aansienlike skare of heidene is aan Yahashua toegebring. Hy verwys na Petrus. Hy sê hy is 'n man vol van die Ruach. Daai selfde mannetjie wat nie kon sê dis hy's een van hulle, toe die diensmeisie by die vuur vir hom gesê het, toe hulle Yahashua gevange geneem het, jy's een van hulle, I don't know him. Jy praat net hulle, I cannot, don't make a mistake, man. Jy's een van, ek weet nie van wie jy praat nie. Hierdie selfde man, na die Ruach om oorskade het op Pinksterdag, is hy die spreekbuis, die eerste spreekbuis.
Want daar in Handelinge 2:36 en 41, hy sê in Handelinge 2, die dag wat die roog, soos tonge van vuur wat hulle verdeel, wat hulle allemaal kan sit het, en die manne en die mense sê, ons hoor, hoe praat hulle in ons eie tale. En hulle vraag vir Petrus, wat moet ons doen, broeders? Hy sê, bekeer julle. Ons leef in die tyd waar ons vir mense net moet vra, is jy bekeerd? Bekeer julle. As die blou lig nou skeer in Jafashua kom, gaan jy saam, of gaan jy agterbly? Gaan jy eers jou pastoor soek, of jou predikant, of jou priester, eers gou 'n kersie brand, eers gou 'n offertjie bring, eers bietjie mes eet, hè? Jy gaan mes eet, maar jy gaan die hemel mis. Hy is 'n man vol van die roog, en dis hoe ons moet geken word, want die mense praat, maar sê, die man is vol van die roog, dit borrel uit hom uit, dit borrel uit haar uit, ek praat van die vrouens ook, en in die geloof, hy sê, 'n aanskielike skare heidene is aan Jaffa toegebring, kom ons, is nie bekommerd oor die skares nie, kom ons is bekommerd oor die enkelinge, as ek en jy vandag by 'n enkeling kan uitkom, en ek kan iemand kry om sy lewe te verander, en u kan, dan het ons twee mense, die woord sê soos brandhoude, uit die vuur uit gered. En as daar 1000 mense is wat na die boodskap luister, en 1000 mense kry dit reg, dan het ons in die wêreld 1000 mense soos 'n brandhout uit die vuur uit gered. En weet jy waar alles begin? Net by jouself en by myself. Ons was net enkeling besig. Hy sê in vers 25, toe vertrek Barnabas na Tarsus, om Saul te soek, met antwoord Paulus. En toe hy hom kry, het hy hom in Antiochië gebring. So wat doen Barnabas? Hy gaan soek vir Paulus. Hy sê, ons moet hier konferensie hou, kom. Kom, ons kom hier na Petrus toe, hier by Antiochië. Laat ons hier so sommer 'n fees hou vir 'n hele tyd. Want hier is dinge besig om te gebeur. Petrus is besig om in die roog vuur te maak onder die heidene. En ons het hulp nodig. Kom, jy weet hoe met 'n heiden te praat. Want jy was daar. Praat nou van Paulus. Kom. En die woord sê, Barnabas het vir Saulus, wat Paulus is, na Antiochië gebring. En hulle het 'n hele jaar lank in die gemeente saam vergader. Hulle het wat? 'N hele jaar lank. Hulle het 'n kamp opgeslaan. Weet jy wat? Petrus het sy voet in die deur gekry van die lewens van die heidene. En kyk hoe werk die liggaam van Jafashua. Die gemeente in Jerusalem stuur vir Barnabas. Hy sê, gaan af. Gaan kyk wat gaan daar aan. En toe Barnabas daar by Petrus kom en hy sê die dinge werk, toe sê hy, hier is te veel werk hier vir twee van ons, en die ander klompie wat saam is hier so, laat ons gaan en vir Paulus gaan haal, want dan is ons nou 3 ouens wat kan preek, en wat die mense kan onderdompel, en die mense kan leer, en die woord sê, hulle wat 'n hele jaar in die gemeente saam, so wat het Petrus gedoen daar so, in Antiochië? Hy het 'n gemeente begin, hy het nie 'n kerk begin nie, 'n gemeente, 'n huissel, waar die evangelie uitgedra is. Maar die mense het ingestroom. Jy gaan later sien hoe hierdie sinagogiese skynheiliges, hierdie fariseërs en sadiseërs, wanneer hulle jealous raak, jaloers. Hulle sien die sinagoge staan leeg, maar daar onder die bome en daar onder die bome is mense besig om tot bekering kom, en daar is Barnabas besig om mense te onderdompel. Daar is Petrus besig om mense te onderdompel, en daar is Paulus besig om mense te onderdompel in die naam van Jafashua. Dan sê hulle, nee, Jesus, kom, skry die polisie, ons maak hulle uit mekaar hê. He? Hardloop na die keizer toe, kry 'n brief, sê, hierdie sekte moet uit mekaar uitgemaak word. Hoekom? Want dan gaan plein Afrikaans, dan gaan boggerrol in die kerke aan, nie man. Jy verstaan wat ek sê? Ja, die mooi sinagogiese torings en die liggies en die goed wat waai en die dinge en die kersse en ai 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 ai.
En soos ek sê, daar gaan bokkerel anders te aan nie. Maar daar waar die manne wat sy harte reg is, daar kom sondaars tot bekering. Daar waar die vrouens, want die Bybel sê, daar was 'n aantal vroue saam met hulle. Hy sê so. So jou susters moet nie uitvoer nie. Ek praat nie net by die mans of die broers nie. My naam is nie Angus Bakker nie. Die vrouens het die volste reg om saam met die mans te trek. Galasië 3:26-29. En julle vrouens het die volste reg om 'n herlewing te begin. Ek weet van baie vrouens wat herlewings begin. Ek het 5 pastore uit ons bediening uit. Ek wil vir jou sê, daar's van hierdie pastoors vrouens. Ek praat nou van die 5 vroue pastore. Ons is so 30 in totaal op die oomblik. Ek wil vir jou eers sê, hier's vir 5 van hierdie vroue pastore wat net soveel vuur maak en dien party plekke nie meer as sommige van die pastoors manne nie. Ja, kom aan. Hulle is aan die gang. Hulle saai die evangelie. Hulle laat nie op hulle wag nie. En wat sê hy hierso? Hulle is besig om die woord te preek. En die oomblik toe hulle die woord preek, toe raak die duiwel vies. Raak die duiwel vies. Man, ons het hier saak met die duiwel nie. Al wat as ons daar kom, dan klaar ons hom uit, laat die sonder hulle broek staan. Ja, ons ken ons al die story, ne? Sies. Weet ten minste, as jy jou, ek wil in plain Afrikaans sê, as jy jou bek wil uitspoel, moet ten minste weet waarvan jy praat. Maar oningelig, dan maak jy 'n sakker van jouself. Plain Afrikaans, so suig stokkie roomys. Nee, so stokkie, dis 'n sakker, ja. Jy wil nog suig, gaan sê weg. En hulle het die hele jaar lank in die gemeente saam vergader. Hulle was besig. Petrus het nie gesê, hoor, dit is my gemeente nie. En Barnabas het gesê, man, dis nie ek wat gery het om vir Paulus te gaan. Paulus sê, hoor jy, ek is eintlik die ou vir die heidene. Nee, elke ou het gedoen wat sy hand vind om te doen. En ek wil vir jou sê, ons moet op die plek kom waar ons doen wat Jaffa ons voorgeroep het om te doen. Vind jou posisie in die liggaam van Jaffa Shoa. Ek onmiddellik as ek van die liggaam van Jaffa Shoa praat, want hy sê hy is die hoof. Hy is die hoof van die liggaam. Dan sien ek hierdie ou ding-dong horlosies wat die ou ouens in Amerika en die boere mense gedra, daai sakhorlosie, né? Daai Zobo, ons hoor praat van 'n Zobo, al hom so uit. En toe daai ding al kleiner geraak. As jy oopmaak, dit was my amazing toe ek al IT was. Daai horlosies oopmaak. Daar springkies en raaitjies en goed en elke ding maak so en ander goede maak so en maar elke ding werk. En as jy een van daai goed breek, dan staan daai hele ding. Daar was 'n veertjie haar, nou kon genoem 'n haar veertjie. Fyn soos 'n haartjie. En as hy breek, dan staan die horlosie. So die fynste haar of kom ek sê die fynste toebehoor in daai horlosietjie is wat hom laat maak werk. En partykeer mag ek en u voel ons is nie regtig ons is nie regtig enigiets nie. Ons voel minder waardig, ons voel ons bediening is nie so belangrik soos die NAR predikers en daai ouens in daai kerke en hierdie groot kerke en daai maar onthou net ons in die sinagoges het die goed nie aangegaan nie. Dit het onder die boom gebeur. So kom ons kyk nie vas teen die geboue en die goed nie. Kom ons kyk vas teen die roog wat die werk doen. Jehovah sê te vergeefs bou die bouers as hy nie bou nie. En te vergeefs veg hy as hy nie vir jou veg nie. Ons is aan sy kant, halleluja. Hy sê hier so in vers 26, hulle het die hele jaar lank in die gemeente saam vergader en 'n aansienlike skare van heidene onderwys gegee. Wat het hulle gedoen? Hulle het 'n Bybelskool begin. Nie 'n kerk nie. 'n Bybelskool, onderrig begin gee. Dis wat dit is. Hulle het aan aansienlike skare, ek sê nakies heidene, onderwys gegee. En die disippels is in Antiochië vir die eerste keer Christene genoem. Nou dis is 'n leen uit die doodryk uit. Dis 'n leen uit die doodryk uit. Want hierdie is in die eerste eeuw na Jaffa Shoa. Hierdie is sommer in die eerste hier, die ons gaan sien, in die eerste 2-3 jaar na Jaffa Shoa. Die woord Christen is eers 327 na Jaffa Shoa deur Konstantyn wat die Pontifex Maximus was.
hy die woord Christen geskep, wat beteken Christ-like. Hierdie is in vertaal deur die katolieke hoor. Jy kan daai met 'n rooi pen of 'n swart pen doodkrap. Glo my. Hulle is vir die eerste keer Christene gedoen. Nee. Hy sê en die disippels is die eerste keer aan Antiochia vir die eerste keer Christene. Nee, die disippels was Javiste genoem. En nie hier vir die eerste keer nie. Hulle was al Javiste in die tyd van Javishua. Dis waar hulle aangeken was. Ja, Johannes die onderdompelaar het sy eie disippels gehad. En Javishua en hulle was geken as Johannes se disippels. En Javishua se disippels was geken as Javiste. Javiste. 1 Petrus 4 vers 16. Javiste in die Restoration Bybel. Wat 'n mooi naam. Ek wil nie 'n Christen wees nie. Het jy geweet dat die Christene, die Rooms-Katolieke Kerk wat sê hulle is 'n Christian Church, as hulle in die wêreld praat van 'n Christian Church, en veral in die politiek, dan moet jy weet dis die Rooms-Katolieke Kerk, die Christian Church. En die Christian Church het 150 miljoen ander Christene doodgemaak en Jode in 1500 jaar se tyd. Wil jy 'n Christen wees? Sies man. Ek assosieer my nie met 'n Christen nie. Met die naam Christen nie, nie die persoon nie, die naam Christen nie. Want een Christen het 150 miljoen ander Christene doodgemaak. En die disippels is in Antiochië vir die eerste keer gekry. Nee, dis onmoontlik. Dis onmoontlik. 320 jaar later eers. 320 jaar later is die woord Christen eers geskep deur Konstantin. Hy het die woord Christen geskep. So dit kon nie so gewees het nie. Nou ek gaan net hierso stop. Hier's iets interessant vir jou om bietjie na te vors en te kyk en bietjie soos die ou mense sê te top oor. En kom ons haal die beste uit die woord van Jahwe sodat ons geestelik kan groei. Tot ons weer ontmoet. Maranatha. Javishua kom weer. Halleluja.